Goeiemôre, dis Donderdag, dis 14 Mei en Dirk aan hierdie kant. So 'n paar jaar gelede lees ek eenoggend in die koerant van 'n voorval wat in Kaapstad plaasgevind het. Die Vrydagoggend tydens spitsverkeer was Amanda Fojo, 'n Kaapstadse verkeerspolisiebeampte, besig om 'n boete vir 'n taxi-bestuurder uit te skryf. Met eens het 'n ander motoris aangedui dat sy Amanda se hulp dringend nodig het. Amanda het nader gestap en geskok besef dat die motoris in kraam is. Haar versoek was dat Amanda haar deur die druk verkeer na die hospitaal moes begelei. Amanda het die kraamproses vinnig geëvalueer en sy het besef dat die vrou reeds te ver ontsluit het. Sy sou nie die hospitaal haal nie. Amanda het 'n skoon hemp uit haar motor gaan haal, die vrou na haar agterste sitplek geskuif en toe die mans weggestuur sodat die vrou in kraam gemakliker sou wees. Dit was nie lank nie of Amanda het die vrou in kraam gehelp om haar gesonde baba seentjie te vang. Op die vraag hoe Amanda dit reg gekry het om so gemaklik op te tree, het sy gesê: "God het my die wysheid gegee. Dit was kompleet of hy daar reg langs my was. Al wat ek kon doen was om te bid, bid en nogmaals te bid." Na die geboorte het die paramedici op die toneel opgedaag en die ma en die baba na die hospitaal geneem. Nooit sou Amanda daardie Vrydagoggend toe sy opgestaan het kon raai dat sy ure later in die middel van die spitsverkeer die vreesaanjaende proses om 'n baba te vang sou moes deurmaak nie. Dit kon baie sleg geëindig het. En net so tref uitdagings of hindernisse ook soms onverhoeds ons pad. 'n Siekte, die skielike dood van 'n geliefde, 'n uitdaging in jou werksomgewing of met 'n kind. Hierdie onverwagse situasies kan ons of totaal paniekbevange maak of rustig wanneer ons onthou wie die God is wat ons aanbid. In 1 Kronieke 16 vers 11 lees ons: "Soek hulp en beskerming by die Here, soek gedurig sy teenwoordigheid." In sy teenwoordigheid is daar rustigheid en kalmte. Was God deur sy Heilige Gees by Amanda langs die besige pad? Verseker. Het hy haar hulpgeroep gehoor? Natuurlik. Dit is hy wat haar met vrede gevul het. Kom ons ken God reeds vroeg in die dag in al ons weë, met die wete dat hy aan ons pad gelyk sal maak. Hy ken die einde van die begin en kan aan ons die nodige wysheid en rustigheid in elke storm gee. Sterkte daarmee. Vader, baie dankie dat U ons gebede hoor en verhoor. Vul ons asseblief vandag met wysheid en lei ons op die regte pad. Help ons om so te leef dat mense in ons kan sien, veral wanneer die moeilike dinge ons pad kruis. Ek vra dit in Jesus naam. Amen.